Hallo daar. My naam is Naas Olivier. En jy kyk na Teamworks Rugby Channel. Baie opgewonde om vanaand se drie gaste aan julle bekend te stel, drie Griekse legendes wat lekker saam met my gesels. Ons draai die klok so 'n bietjie terug, 10 jaar terug om spesifiek te wees. Maar 2009 Griek was teen die WP op Kimberley, Karibeker ronde nommer 5 en die Griekse manne gee vir my so 'n bietjie perspektief en wat hulle onthou van die wedstryd. En hoe dinge afgeloop het. So insightful program, dinge wat jy nog nie voorheen gehoor het nie. Geniet dit saam met ons, like die channel en as daar genoeg belangstelling is, dan kyk ek na 'n tweede episode. So geniet hom. Dankie dat julle my gejoin het. Ons gaan sommer daar van bo af begin so. Ons gaan sommer net so sê Sarah Pretoria is baie welkom. As jy net kan sê, jy weet, waar is jy in die lewe nou? Wat doen jy en wat wil jy doen? Sommer net so vinnige oorsig vir die mense daar buite. Ja, baie dankie. Dankie vir die invite, baie spesiaal. Jonathan Makwena, baie welkom. Jonna, jy, waar bevind jy jouself en waarmee hou jy jouself besig en waarmee wil jy jouself besig hou? Ek het ook al gesê, dis baie waar wat jy sê. En 'n 12 wel baie ingegooi by die geel. Barry, baie welkom. Waar is jy? Wat doen jy en wat wil jy doen? Of is jy besig aan meer? Ek is 3 keer rugby, so ek doen ook baie vir rugby. Ek is 'n deel van die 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 rugby.
Ons almal ken die storie van klein Ennies wat probeer boks teen die groot manne. Maar dit nooit regtig kan doen nie, jy weet. Ek het al in kleedkamers gestaan waar ek op tuin op 'n match program spoeg en sê ons gaan vandag hierdie ouens stamp en dan kry jy 'n pak slaag teen die groot Ennies. Nou wat maak Griquas so special? Wat maak Griquas daai klein Ennie wat actually saam met die groot honde kan blaf? Sarel, as ek met jou kan begin. Ek dink dat klein Ennie dorpies John of jou? Ek dink dat dit net soms al moet in die bank gedoen word. Ek dink die groot ding wat ons op 10 jaar wat ons al gespeel het en ook vir vriende. En dis maar dat my die wat dat ou ding en ek dink nog nie steeds gerus om maklik te sê om nog op jou te staan dan dan wel baie dan wel. Want dis maar is my bond met maak en is Kimlin se spesiale plek man. Ons is baie spesiale afdeling ook gehad maar wel later ons self. En baie daar vir jou, wat het Speaker Kimberley vir jou special gemaak in die Griek was? Ek dink die feit dat ons, jy weet, as ek kom, dis kameradskap, dis ook ouens wat mekaar is en mekaar eintlik ken van die veld af en op die veld. En ek dink weet ons is net om Pelle, ons sien van kampioenspan gewees. Almal het hulle deel gebring, almal het mekaar gespeel. Dit is net 'n tyd, weet, om daar te gespeel het. So ek wil wegspring en ek wil amper hierdie soos 'n ons gaan die klok bietjie 10 jaar terug rewind na die spesifieke Griquas WP game van 2009. Julle sal onthou ons het 4 uit 4 gewen op daai stadium. Ons was bo op die Karibeker Lok, Griquas en WP hierdie massiewe franchise kom Kimberley toe. Nou as ons gaan gou die eerste klip kyk, dan gaan ons gou deur die spanne en as ons skaal gekyk en dan sal ons gou 'n bietjie uitbrei daarop. So ek gaan hom gou speel en nog wat ons vat ons om van daar af. Luke Watson leading from the front, an 8-man. Unchanged home team here, which was victorious last weekend against the Lions by 23 points to 19. They're settled, everyone knows their running moves and all sorts. Look up, Ventus Buckle, the pressure, Barnes and Dupria. Pick and lock for Snemann and Lombard. Cyril Pretorius, nice goalie for you. The 9-10 combination, been together for a while, devastating the season. Take a closer look at the replacement, it'll certainly come on later on. And then a big impact. Western Province has got so much experience from number 16. Right. Basies het ons gespeel daai dag teen, as ons mooi gaan kyk na daai name, jy weet, Luke Watson, Dwayne Vermeulen, François Lou, Peter Grant, Joe Peters en Giel Aplon. So kan ek aangaan. Chris Jack. 95% van daai spanne die jaar daarna of 'n paar maande daarna in 'n Super Rugby final teen die Bulle gespeel op FNB stadion. So Barry, ek gaan by jou begin. Hoe benader klein Unie soos Griquas om teen so groot franchise te speel soos die Stormers wat 'n klomp bokke het, almal speel super rugby. Hoe benader ou dit? Wat is jou mindset rondom dit? Ek dink jy speel super rugby. Ek het nog nie gespeel in 'n game. En ek het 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 nie gespeel in 'n
jy speel in 'n franchise wat 5 tot 6 keer die begroting het wat Griekos het. Hoe lyk jou voorbereiding in daai week? Berei jy dieselfde voor as enige ander game of is daar so 'n bietjie meer buite in die lug? Ek dink daai die selfvertroue waarvan jy praat, Sarel, is nogal 'n belangrike ding wat jy noem, 'n komponent wat ou noem. Want as daai selfvertroue wat ou daai hupstokkie gee vir alteen so super franchise soos die Stormers spesifiek in die week, jy weet. Wat sou David Tron se boodskap gewees het daai week? Kan een van julle onthou of kan julle jouself indink? Jonna, jy en David het nogal saamgewerk baie by die Jong Bokkies ook. Wat sou sy boodskap gewees het vir hierdie game? So die game begin baie takties, manne voel mekaar lekker uit, taktiese skoppe, jy weet, tipiese game waar ons voel mekaar en WP kry eerste punt in die eerste derde of vierde minuut, skop Joe Petersen 'n penalty deur die palle, 3-0. Na 5 minute kry ons regtig eers ons werklike aanvalsgeleentheid 5 meter van die doellyn af. So kom ons kyk die klip en dan kyk ons wat gebeur en dan praat ons verder daaroor. Oh,
Sarah Kassir is going to make the final call. Really good tackle on and heavy competition from Dwight Vermeulen. The ball comes down. Desperate defense from Tondra Shanga. Good. Warren. It did look good in the time. Puts his head down, drives for the try line. And really does look like he has got his try. Under the front foot as well. Peter on the back of the line out. Take a closer look one more time. Over the line, he's in control. Yeah, it looks good for me. Ultimately, it's the TMO Harry Kutia who's going to make the final call. Craig Bailwaite, decision from the TMO. Great. Jonna, daai lynstaanbeweging, sou dit iets gewees het wat julle in die week geïdentifiseer het, gebaseer op hoe hulle verdedig of kontes, was daai uitgewerkte ding in die week? Ja, absoluut. Ek dink ons het op sekere plekke nog nie al daai sekere lynstaan, maar kyk, as ons kyk na die ons kon ons weer dinge kompetisie sien en hoe wat ons gooi en van hulle dit is net 'n hoop kriebel aan gesien ek op daai stadium dink ek die rondermanne en dit is op 'n pakkie hulle dink dit die rondermanne maar wat sê 60 kg 60 kg en gewig maar ons het nou 'n man om wat die skoene kon voorstel in die lynstaan so ja ek is ja as jy terugkyk dink ek regtig ek het vandag maklik daar agter gooi nie maar ja dit het gewerk vir ons. Barry, great start, 7-3 vir die Griekwas. Perfect start. Wie kan nie vir beter vra nie. Kyk, as jy nou weer speel Wie van die eerste 10-15 meter gaan dit klip wat wees, ons op hier kom. Ons gaan vir jou seer maak, ons gaan vir jou seer beagtig maak, en dit gaan 'n lang dag wees. So ja, dit is 'n great start. Dit is alles waarvoor ons, jy weet, ons het gewaag vir so'n great start, en dit het gebeur. Sarel, Kimberley se atmosfeer, as mens uitgedraf met oom Bushie, daai spesifieke dag, ons sal nou 'n shot van die crowd ook sien, was al seker 'n paar duisend mense gewees. 'n ander tipe atmosfeer om gewoon te raak, soos jy nou gesê het van die stof en die wind wat waai, maar die crowd spesifiek en die mense gehelp met Griekwas se performance op die dag. Ja, definitief. Ek dink omdat ons 4 kansel in 'n ry gewen het daai jaar, het die crowd geweet daar's iets spesiaal aan hierdie span. So die mense het uitgekom hulle nommers, hulle kinders gebring, so ja, jy kon net uitvoel val met Oom Bushie as hy daar uitdraaf, maak nie saak teen wie hy speel nie, hy bring altyd die gees en die vibe, so ja, dit is altyd special gewees, Oom Bushie. Wat sê jy, Jonna? Ek sê op sy eie, al was hy die eerste persoon na, hy weet jy, Oom Bushie ook. Ja, definitief. Ja, definitief. Volgende klip gaan ek speel. En dan gaan ons daarna 'n bietjie oor praat. Daar's spesifiek iets wat ek wil uitbring oor hierdie spesifieke klip. Juvenaga, Morgan Newman. Straight and direct, brought down hard by Kitzhoff. Now Grant. Atuati, Vermeulen turns against the 32. Vermeulen lost there to beat. Still going strong for me. Now, Juvenaga. Wrapped up by Olufi, good support play from Brock Harris. So close to the Western Province here, on the front foot. Duvenaga to Peterson, numbers are plenty. Good defense seconds. Egan Sick is shutting down the space. Could have been from an offside position. Oh. Chris Jack and Jonathan McQuinn exchanging telephone numbers.
Kruger's players are driving themselves at absent carry camp. It's hard, yeah, Chris Jack. From Kimberley. Jonathan McQueen would be telling him. Sê 'n bietjie vir Chris Jack al van die All Blacks. Hallo Jonna. Ja, ek wil seker gemaak het dat hy gemakliker in Suid-Afrika, kyk hy is daar maar buitelande. So I mean ons Suid-Afrikaners is baie vriendelike mense, so ou wat seker maak dat Chris Jack gemaklik is in sy WP-training. Was daai 'n doelbewuste taktiek gewees om onder hierdie WP-manne se valle in te klim? Is dit iets wat net gebeur in die hitte of was dit 'n taktiek gewees van ons pack forward spesifiek? Nee, kom ek sê vir so, ek dink dis 'n karaktereienskap van 'n pack forward spelers. As jy gekry kry oor die kontrak, jy moet fisiek wees, jy moet bietjie eter in jou het en na nie enige greintjie van vrees wees in jou nie. Sê dink dis maar altyd die karaktereienskap van 'n Griekse pack forward spelers. Barry, great defensive read daar van Egan Seconds. Ek dink Egan het ons gered daar van 'n certain try waar hy van sy lyn af ingekom het en 'n spot tackle gemaak het. Ja, ek dink jy weet Egan is 'n senior krant. Hy het al 'n paar wedstryde gespeel in sy loopbaan. So dis Hy kon 'n game maklik lees vir die vleelaf en jy weet en met hy kon besluit en hy het toe die besluit gemaak en dit was 'n great besluit geweest. Ek wil net iets bylas, ek wil net vir Jonna vra weet of hy dalk weet Chris Jack se telefoonnommer nog kan onthou. Nee, glad nie Billy, glad nie. Hoe dit ook al sê, ons staan ons hier straalskop af en WP skop toe nou uit 5 meter toe. Ons gaan kyk wat gebeur en dan Sarel, die volgende vraag gaan ek dan vir jou vra. Springboks we saw in the Tri Nations was secured front van Sale. Now the drive, more good counter driving for Griekus. Now settling in, Luke Watson at the tail. They are certainly walked this one. Western Province, can they get it down? Oh, penalty try. Another infringement by Griekus. Now being penalised by 5 points. I wish the Province in the lead. A good line-out. Fantastic line-out. And Province showing they can do what the Griekus can do as well. Getting that maul going. You spoke about it. It is so great to see the maul back in modern-day rugby. The Griekus play. Fair try nommer 1 Sarel, dink jy dit was 'n fair try? My eerste het gevraag en dan die tweede het gedeelte. Wat is die gevolge? Jy sien weer na daai try hoe die ouens mekaar ruk en pluk en daar's 'n gechirper daar heen en weer. As jy betrokke raak by so iets, wat is die gevolge wat dit kan inhou vir jou as 'n speler as jy dalk nie gewoond is daaraan nie? Ja, ek dink op die einde van die dag, ek dink dit was alles down to pressure geweest. Ons was op onder druk geweest die hele tyd en hulle het toe die straf 3 gekry. Ek dink deesdae as jy straf 3 kry jy 'n geel kaart by dit. Maar in nietemin daai tyd het ons die 3 afgestaan. So ja, op my persoonlike opinie as dit kom by ruk en pluk, ek is nie altyd 'n ou wat ruk en pluk. Ek los dit maar vir manne so Jonna en haar groot manne. Ek kyk maar hoe die speel aan van haar een kant. Ek paar my energie vir ander voetjies, maar ek sal altyd die manne back. Ja, maar dit is seker deel van ons taktiek om so onder die manne se vel in te kom. Ons weet, soos nou kan sien, die eerste 2-3 is die forwards gedrek, so is die game was gespeel voor en dit was baie takties in die begin ook. So ja, dis maar 'n antwoord op daai twee vrae wat jy gevra het. Awesome. Nou 10-7. WP terug in die game. Griekos skop af en WP maak 'n fout wat Griekos dadelik die besit terugkry. Barry, hoe belangrik is dit om na jy punte aangeteken het seker te maak dat jy daai besit terugwen en dan jy weet effektief dan het sy veldposisie wen deur 'n skop of deur 'n attacking game maakie saak nie, maar hoe belangrik is dit
om daai bal dan weer te kan beheer om weer in 'n goeie posisie te kom op die veld? Dit is regtig belangrik want op die oomblik van die dag daai skop moet perfek wees. Die chasers moet perfek wees. So jy wil graag weer die span weer op weer druk sit en ek dink ons as Griekospan en daai jare het ons nooit gaan lê nie. So ons het heeltyd pressure op jou gesit. Maak nie saak of ons punte afgestaan het, of jy punte gemaak het nie. So dit is definitief belangrik dat jy die basiese goed reg doen. Soos jou chaser moet die druk opsit, moet maak vir hy skopper om 'n swak skop te skop sodat jy die bal besit weer terug te kan kry. OK, soos ek gesê het, kom ons kyk na die klip, kom ons kyk wat gebeur van die afskop net na die WP punte aangeteken het. Charge down die verdediger. Na Kittel. The opener can't get the first away. Good charge down. Now Greek was in control. Pretorius, Barnes, Rhino Barnes, the hooker, very lateral. Unit distracted. So Pretorius taps in, guys. 81. So close. Did he get it done? Yes, he has. Greek is back in the lead. Sorrel Pretorius, you beauty. July player of the month, Sorrel Pretorius. He will inject pace into any game of rugby. You've got to watch him like a hawk. He slips over there to score the try on the line. The ball touches the line, it is a try. He... You made it just in control. And it's darted down, Sorrel Pretorius. Yeah, kept the advantage, Craig Chabé. Charged down that Kitzhoff, really looking after position as well. Ruan Kitzhoff doing the hard yards. Yeah, he's shown up well, got good feet, gets, puts a lot of pressure on Ruan Kitzhoff. points to 10 with the conversion. We always spoke about this. These kickoffs, how crucial they are. Utilize the boot. The charge down, the pressure being applied by Greek was 100% kicking record this afternoon for Nasa Olifi. Can he add on the extra two? It's straight through. Superbly struck by Nasa Olifi. Total problem my. Beskryf my wat daar gebeur. Ja, ek dink eerstens daai charge daar, hoekom nie? Hulle het net geskors en hier is nou hulle sê kom net terug na die pressure toe en ons het 'n turnover gekry en pressure en ons het 'n strafskop gekry, maar as ek nou moet terugkyk en terugdink en hierdie klip moet kyk, dit ek sê hoe so jy nou hoe quick tap is al 4 goals vir die staan. Ek weet nie hoe sal hy dit wil doen nie, maar dis wat ek wil sê. Dit kom neer na confidence toe. Ek dink, as jy nou in 'n Europese klub speel op daai en jy doen dit, dan sap jy dadelijk. Dus waar skop jy lyn en jy dryf? Jy sal back yourself en dit wat ek so special gemaakt het, denk ek. Hy het net op confidence gespeel, maak jy saak. Ek quick tap, jy speel, maak die bal vinnig en dit wat so lekker gemaak het en net by die Griek was. Jy is uit jou vel uit, jy speel en dit is ek weet jy, dit is net moeilik om te beskryf, dit is net 'n gevoel wat mens het. Dit is maar net alles confidence dink ek. So ja. Nou, hoe sleg is dit? Hoe sleg is dit vir 'n speler, Sarel, om ingeboks te word soos wat jy van praat? Jy weet hoe ingeboks word weg van jou natuurlike sterkpunte. Jy weet jou daai was jou kos. Let's be honest. Daai dis wat jou special gemaak het, jou support play en daai quick taps, daai jy weet waar jy ouens om kan vang. Hoe sleg is dit vir 'n speler as jy by 'n plek kom en jy word ingeboks? Ja, dis wat dit so moeilik maak. Ek weet baie coaches het hulle maniere van dinge doen en hoe hulle coach en baie spelers het verloor party spelers daardeur en obviously het 'n game plan wat jy respecteer, en maar daar is ook dinge buiten, dit is wat jy speler kan grasie gee, luister, dit is wat die coach moet dink, om te sê, luister, ek judge jou besluitneming, en hy vooral as jy 9 en 10 is, jy is key besluitnemers, as dit hier afkom nie, maak jy saakie, ek back jou,
En baie coaches as wil die hef in die hand hê. Ek dink dis waar ek speler coach vir 'n verhouding ook belangrik is dink ek. Dit is wat ek oor die jare geleer het en ek dink as ek eendag 'n coach moet wees, ek sien die beste uit my spelers wil hê, uit my spelers wil kry en op die ander kant dan ou moet is 'n game plan hê dink ek wat wat jou span en jou spelers pas. Help jy het 'n voorspeler rol kicking game plan maar jy lig dit 'n ligte pak en daai ding en so hou dit maar daai fyn dis maar 'n fyn lyn binne vandag dink ek. Jono jy staan punte af, die WP score is 10-7 net na die afskop dadelik 14-10 back in the game. Kaptein se droom. Absoluut net jy weet natuurlik soos Susan nou gesê het, hy weet nie hoe hy dit reg gekry het om 'n man alleen agter gaan punt aan te hê, maar dis die eerste keer, die enigste keer wat hy gedoen het. Weet as 'n kaptein dan jy hoe my asem op as Sarol op as Sarol bal in die hand het, want jy weet jy gaan of by hom kom of jy moet van hom van afspeel. Jy weet so maar soos ek gesê het, dis een van die dinge wat altyd die spanne aan die raai gehou het. En natuurlik die span wat steeds gespeel het, het altyd geweet hulle moet sekere manne dop hou in ons span. En dit Sarol Barry, jy was definitief een van daai manne gewees. Ek dink as vir my man wat as julle die harde werk gedoen het, lyk maar nie hoekie gaan druk hier met die ou wil ek vir bietjie so ja. Baie sekte Jonno. So WP attacking line staan net so jy weet op by nee ja net binne ons eie 10-3. So kom ons kyk na die klip en ons dan Barry dan is my volgende vraag vir jou. German throw, taken in by Egan Seconds. McQueen, not a great pass. No, Beauchiel cleans up. Nice turn to Juvenach, that's a super kick mark. Top loss. What a kick from Beauchiel. Yeah. Young Diabel Juvenach had no chance there. All waited. Pero, iets wat jy by my geleer het of is dit iets wat jy geoefen het? Jy weet daai tipe van taktiese skop vernuf. Vertel, praat my 'n bietjie deur wat daar gebeur het. Ek dink ons moet op brilliance. Al moet jy dit self sê. Al moet jy dit self sê. Kyk, daar was 'n mooi fire by die voetskop, by die skop voet nie. Ek het dit net baie min gedoen. Maar ja, nou as jy dit ook iets wat ek baie geleer het, jy weet. Daai terugskop van die pa agter die pa in die ou toes, jy het die pa net geskop. Ek dink dis maar weer kom hoor. Daar wat jy met nou terug met die pa, ek dink dit begin met die Jonas se pa, daar by die bys af. Maar ek het geweet die manne wil die bal agter hulle hê. Dis wat ek begin wil agter my. Gooi dit agter. Kyk maar, daai is maar Jonathan. Dan kom hy by af kom maar maar. Nee, dit is so, dis natuurlik enige backline speler se droom om so 'n shocking pass te kry van 'n forward af. Maar ja, dankie. Jy het baie paarseke paar van my gekry. Baie gelukkig is ek moet vir jou dankie sê vir al die kere wat jy vir my teruggeskop het. Dankie my vriend, ek onthou dit nou. Jy is die enigste wat vir my wou terugskop. Die ander het net huis toe gegaan. So thanks buddy. Ek waardeer dit. Want hy sê ek moet sê dit maklik gemaak want jy was al keer oor gewees. Ek moes net van. Hier wat story. Wat true story. Strategies great kick. Want mense besef nie die impak van 'n strategiese skop en wat dit kan op uitloop nie. Barry skop hom op die WP se 22 uit. En die WP van daar wen die lynstander doen 'n exit en Griekwa se dadelik 'n attacking lynstander op die 10-3. So ons gaan net volgende klip kyk en dan gaan ons kyk wat gebeur van daai strategiese skop af waar ons weer die balbesit terugkry en dan weer in 'n aanvallende posisie kom. 'n Goeie aanvallende posisie kom. Pressure on the flank.
more secured in the front. Brendan Sneyman. Body positions a bit higher from Griekus. Now Ryder Barnes breaks away. Who can set up another pot? Pretorius. Now Olivier. Doubling around as Berrichiel gets over the advantage line. Big and strong. Pretorius. Sells the dummy the offload. Oh, can't get the pass away. And change of direction. Now to the big lads. Our back is buckle. Good presentation of the ball. Once again, this pack of forwards working. Hard. Now Olivier wrapped up man and ball. Good defense from Morgan Newman. Still available for Oosterbrook. Now the drop goal from Rathbillion. And he got the direction. The distance is good. Yes, it is. Whoa. Once again, the boot of Rathbillion. That was decisive last year in this encounter in Kimberley. He was the guy that put over a 62-meter kick to win the game. Now he shows he can do it with a drop as well. A fantastic drop kick. The timing is superb, and that ball just sails between the uprights. Jonah, lekker vir 'n kaptein. Absoluut. Absoluut, Nash. Ek dink Rian is een van die spelers wat enige span se gemoed en sy selfvertroue regtig maklik kan breek. Weet as jy 'n strafskop in jou eie gebied en jy kwart gebied kry en jy gaan jy geen bal vir een van die mense ten minste jy gaan tussen enigiets is 50 en 60 meter wen. Om 'n drukverligting te skop te kry. So vir enige span, enige kaptein en meer so bespanne wat van die kus af nog kom, jy weet ons nou gepraat oor die omkeerbal, die balle wat ou die gebruik om druk te verlig. En dit sigies breek enige span as jy 40, 50, 60 meter moet terugdraf. Sarel, jy en Rian het altyd vir my 'n baie special verhouding gehad. Julle kom vas saam van die Valkaaf. Julle het baie rugby saam gespeel by Griekwas ook, by die Cheetahs. Jy weet daai connection, jy weet, is altyd vir my daar gewees. Julle verstaan mekaar, julle verstaan mekaar van die veld af en op die veld. Groot stoot. Ek bedoel daai was amper van sy eie halflyn af 10 die wind op in Kimberley. Jou memories van ons saam met Chop te gespeel het en die vermoë wat hy gehad het om sulke tipe van goeders te doen. Ja nee, Chop is definitief, soos jy sê, is 'n spesiale speler, ou met baie talent. Laat my baie dink aan 'n Frans Tyd tipe, hy kan vers kop, drop, penalties, al die dinge. Maar wat soos jy sê, wat het speler gemaak, ek dink ons was almal so bunch of brothers. Ek dink ek en Rian het ons het saam gebly na huis, ons mekaar se stemme geken, al die dinge. So as my kop aan die raak was en ek hoef net te hoor, hy sê net mot, dan weet ek wat presies waar is hy en daai spesifieke klip wat jy gespeel het. Hy het dit gesê mot diep, is altyd gehoor het en hy was in die pocket en hy net om gepaas. So en ek dink dit het met almal so. Ek dink met my en jou was dieselfde ding gewees. Was 'n goeie verhouding gewees. Ons het 'n paar games saam gespeel, baie games saam gespeel. So dit is maar net, ek dink soos ek sê, dis daai bunch of brothers. Brotherhood wat hou gehad en gekweek het by die Griek was so. Maar soos jy gesê het, Rian is regtig 'n spesiale speler gewees en hy kon ek 'n kind vir ou definitief geswaai het in jou guns. So ja, daai was 'n spesiale oomblik ook gewees. So 17:10, daar 7 minute oor voor halftyd en die WP probeer op 'n manier hou vas te kry in die wedstryd. Jy weet hulle probeer, hulle lynstaande werk nie lekker nie. Hulle probeer op 'n taktiese manier met taktiese skopwerk veldposisie te wen en hulle begin die bal so stelselmatig bietjie meer rond te gooi, maar hulle loop hulle vas in die volgende dilemma. Good moving of the ball by Western Province. Now Peter Grant to the big left. Because Victor's block. Slow. To emerge. And a lot of pressure, Peter Grant. Can he recover? Oh, can't. Now sorry, Pretorius. Shivanga, his first touch. Shivanga. Brought down hard by Ryan Bonds. Good support play from Francois Lowe. Dan Vermeulen adding on his experience, Peter Grant,
Interesting little chip. Now Fillion. No, it's not Fillion home. Bit of work to be done by Joe Pederson. It's a favorable bounce for the fullback. Pressure is on. Daai attacking set het begin vir WP op hulle eie op ons team tree. Hulle het gespeel, die bal verloor, takties probeer speel en daar eindig hulle 10 meter buite hulle eie 22. So obviously werk die kicking game nie. Barry was hierdie in your face tipe van defense deel van Griekwa se DNA al die jare gewees. Ja, definitief. Ek dink wel ons het almal geweet dat om die geprinte spanne en so te sê, om hulle seer te maak moet jy met defensief moet jy reg wees. Jou stelsel moet reg wees. Jy moet jou tag one-on-one tackles maak en jy moet die tag moet count. So ja, definitief. Ek dink ons was daai jaar was ons reg gewees. Elke ou het geweet wat van hom verwag word. Op defense en ons defensive structure was in plek gewees. Ek dink net WP met 'n fullback soos Rian agter daai jaar was dit nie die was kicking game nie die opsie gewees nie, want soos wat Sarah gesê het, Choppy kan vir jou die game vanaf swaai en definitief na jou eie guns toe, so ja, definitief. Jonah, so, om so 'n defensive mindset te hê waar jy absoluut vir die ou langs jou in binne en buite jou tackle, na tackle op en weer tackle. Hoe kry hy daai ou so 'n culture? Hoe kry jy so 'n mindset om in daai frame of mind te kom? Nou as ek dink een ding wat ons nie moet vergeet nie, is die feit dat ons 'n rugby gehad het wat ons vlug sê dit is kinders was. Ons deel van werk. Wie kom vir jou? Ek sien hoe julle manne glimlag, maar jy dink julle almal, hoe dink daar noem te besef, is gewoon Leon was 'n special ou gewees. En by al 'n manier gehad om ou te druk, maar jy nie te breek nie, maar ek dink dis maar deel van alles wat bygedra het tot die tafels van Griekwa spesiaal daai jaar, jy weet. So ou moet nie weg en afskryf die werk wat ou die leer van bly gedoen het nie. Maar ook natuurlik as jy 'n voorspoed afgetree het met die geaardheid wat ou daardie tronk gehad het, dan dan het jy nie keuse maar om taf en selfwaar te wees. Onthou julle manne, nou dat jy praat van Leon, hoe ons die telefoonpale teen die bors gegooi het en jy moes hom vang. Jy mag hom nie keer nie. Hy moet jou bors tref en dan moet jy hom dan grip jy hom en dan gooi jy weer so. Onthou julle dit? Ja, daai in die klippe. Jy moet vir jou klippe naam gee. Amper soos 'n matriek vir staat 6. Presies. En as jy nie en as jy ons nie luister nie, dan hardloop ons om die stadion wat amper 'n kilometer was en dan moet jy dit binne 'n sekere tyd doen. Onthou julle dit? Ja. Ek dink dis want by hulle wou daas wat ek op ons kamp toe jy het sal dan aan terwyl manne swaar kry die stad uit en vlieg by suits en sy backpack in. Ja, ek daai is 'n gesprek vir 'n ander dag. In elk geval, so takties werk die WP se dinge nie en die veldposisie gee vir Griekos weer 'n geleentheid op die aanval 17-10 na so 5-6.5 minute oor voor halftyd. So kom ons kyk die volgende klip en kyk ons wat gebeur. Right of Bonds. Ball of the tail. No communication as it comes away with it. The chuck on board. 10 meters short, Jazz Griekos. Same side they go. 7 lazy runner. Lazy runner between the lines. Good from Mullen. Made a hash of the line out. Griekos lucky to be where they are. Very fortunate. They turn it advantage for them. There was no support to Jacques Langevoort. Ball thrown to him in the middle of the line out. No one behind the big fella supporting him. He
managed to latch onto the ball and go through for a good run. 2 meters 3. He's a big unit. Yeah. Also playing the Royal 50. Lovely low tackle from Pierre Grant. And then the lazy runner from Dwayne Vermeulen. Just getting in the way and interfering with the play. That's the penalty for the Griquas. Make it a 10-point game. If this goes over from Nas Olifu with a 100% kicking record this afternoon. Olifu, oh, straight through. Ek dink ek wil daardie net beklemtoon vir julle net wys ek het darm iets gedoen ook in die game. So ons kyk nou so 3.5 minute oor, die telling is 20-10. Barry, net voor halftyd, jy's 20-10 voor. Hoe in die ideale wêreld, hoe speel dit nou af dat jy in die tonneltjie ingaan? Wel, jy moet, jy moet jou gauw smidlik die bal in jou eie hande kry en dan moet jy die bal hou. En dan, weet jy, dan moet jy eerder die tactische game speel, soos die key and game, jy speel hulle de hasel. En ek meen met 20-10 voor, dis nog wel lekker, 10 punt is wel heel wat voorsprong. So, jy skop hulle in die hoeken, jy hou hulle, jy druk hulle vast by hulle eie doelijn. En dan, weet, dan moet hulle weer speelwerk doen vandaar af. So, ja, dit was vir ons belangrik gewees, en ek dink ons het fout gegaan, ons was die bal net gehou het, vir die volgende 2.5 minute, en dan, jy weet, en dan, weer dan is het halftijd, dan het ons daar 20-10 ingegaan halftijd, dan was, jy weet, JP was dan met kop na af, en ja, dan is het wel moeilijk om die tweede helft weer terug te kom. Kom ons kyk wat gebeur, WP wen een skram, tacking skram, so 10 meter van die doellijn af. Kom ons kyk wat gebeur, net voor halftijd. Better scrap, from Creepers, now the pick up from Luke Watson. Western Promise still in control, has he gone all the way, Luke Watson, so close. They need to finish out, to finish in the heart, yes, they have. Brock Zulu. 6 points of shot on the line. Yeah, from a solid scrum. Luke Watson went to lose wing out of tackle for that man. A young Francois Lou, by die 3 daar druk. Saral, nou, jy het 20-10 verander 20-17. 10, soos Barry nou gesê, het 10 punte buffer verander ewenskielik net in 3 punte buffer. Halftyd, is jou selfvertrouwe bietjie genok, of die spanse selfvertrouwe bietjie genok, of hoe hou mens hy belief nog levendig, jy weet, jy het een bufferkie gehad, is nou net 3 punte, hoe hou mens nou hy buffer, of hy belief, kweker hy belief vir die volgende 40 minute? Nee, ek dink, soos jy sê, die laaste 5 minute van die helft is baie belangrik, ons het net punte aangeteken met die straatskop wat jy oorgeskop het, en toe ons 20-10 en toe maak ons weer een fout van die afskop af en dis by so net hoe belangrik is het om net om weer die pressure te draai naar die ander span toe om te kan exit. En ek dink ons het nie geëxit nie, ons het een skram gekry, soos gesien het, hulle het een skram gekry en het geskoor vandaag. So ja, ons is nog steeds voor daarna, denk ek, en ons is net om ook hier in 20-17, denk ek, oorgeskop. En, maar ek dink, ons het nog altijd belief gehad in daar op GWK paar maakies al, of jy achter is of voor is. Achter is in die laatste 10 minuut en ons het kon altijd een kind gewen het. So, ons is nou, ek dink, ons het nog steeds al belief gehad binnen ons. Ons was voor in die WP, maakies al wat is. So, dit is ons al baie enige dag gehad. Ons het nou fout gemaakt, het gebeur. So, ons gaan nie toch een keer, ons is voor. En die pressure is nog steeds op hulle, dink ek. En daar het oomlik gewees. Jonna, en jou halftijd boodskap, wat sou dit gewees het, kan jy onthou wat jy gesê het? Het jy iets gesê? Ja, ek dink altijd vir my, ek het die beleid of kaptein gekwees, ek probeer so min of moeilijk sê, ek probeer nie te gepraat het wat dit nodig is, jy weet, want jy weet, alhoewel denk ek kaptein, maar die ding aan sy pas ter leiders in die groep, ek dink aan jou, ek dink aan Barry Chok, Hanu, Kevin Passions, jy weet, manne wat ook op een hoofvlak gespeel het,
en wat ook die spel verstaan. So is vir my om as kaptein te veel hoef te gesê, maar as jy reg nodig, jy weet die man het geweet as hulle goed speel, maar die man het ook om mekaar verantwoordelik gehou vir wanneer dinge sleg gegaan het. So en die man was ook nie bang om mekaar te sê, hoor jy, jy moet bietjie sou op trek. So tweede helfte gaan plaasvind. Oh, ons het nou die wind saam met ons wat 'n groot faktor by Kimberley is. Julle weet hoe kan daai ding pomp. So takties was dit belangrik om reg te speel ook nou in aan te wend. So kom ons gaan in die tweede helfte in en ons kyk na die eerste klip. Duvenage. Deandre Sanchez down hard as Shabanga. Around the ankles. No, good pass. For Villian. Sarah Pretorius cleaning up. Plenty of pressure being applied by Western Province. Now Jakubeka. Sets up the target and it's a good one. Cleaning out, calming things down. Now Joe Peterson once again being turned from the kick. Favorable bounce for Peterson. Hasn't found touch. Now Villian with a drop goal. Yeah, Villian. The distance, the direction isn't good. Oh, so close. So weer eens, tacties speel die WP verkeerd, raak betrokke in die kicking game, wat ek dink een sterk punt vir ons was, en Rian Verloon weer, geef hulle klein warning shot, Sarel? Ja, definitief, ek dink hy nog steeds, hy het baie tyd geraak, hy het die bal gevang, jy het hom in die hoek gedruk, hy het gehoop, ek dink jou het hom gevang, en hy het hom in Rian gaan geskop. Rian het baie tyd gehad en as hy mis, as hy oor is, het ons 3 punt, as hy mis, moet hulle weer 20 tot 22 drop afskop hee en dan kan ons weer tag vanaf, so ons het heel die prayer op hulle gehou, so jy sê, ons het hulle onder druk gehad die hele tyd, so. Want Nes, net as ek daar inkom, so ek dink, dit is net om vir die mense te luister of die mense wat na hierdie gesels gaan luister, en om dit te duidelik ook, jy weet, in termen van om een ouwe om die waarde van een reel vir jou te het, jy speelt in een span soos WP, wat veel die goeie tacties kan skop, maar nou even skielik, vind hulle nie die voordeel, of trek hulle nie die voordeel wat hulle kan skop nie, en jy weet, ook soos Rian Verloon, hy probeer skep skop, even skielik, skep die feit dat Rian skep skop en probeer skep onzekerheid aan die kant van WP, want nie wens kreeg besef vir die eerste maal, ek kan nie om die so ver uitskop, dus kom jy dan nader uit, as wat jy probeer om die balveld af te skop. So waar hulle gedink het, kom ons skop veld af, so dat Rian kan terug gaan loop, en ons die Duitslag uitvoer, en dan die omkeerbal kan bewerk. Stel, as jy beskilling, is dit die hele plan hier, en Rian van die hoekere hand, kreeg die bal om hand, en hy probeer skep skop, en dit skep geweldige druk vir enige span, wat opgedaag het met die plan. En ek denk ek wil het bietjie verder inkleer, want as mens weer gaan kyk na die klip, nummer 1, as jy kyk waar hy van afgeskop het, en waar die bal achter het in die GWK bord geklap het, ek het hom so gaan trek, dis omtrent, ok, dis saam met die wind, maar jy praat van 'n 70 meter skop, op die angle, wat hy jou gaan mee terroriseer die hele dag. So dis nie net 'n kwestie van, om daar te speel nie, die man gaan vir jou van sy 10-3 af gaan hy vir jou kan sing met die skepskop. Absoluut. So, die WP kry dan volgende attacking line staan op ons 10-3. So kom ons kyk wat gebeur. In Kimberley this weekend. Started in the front by Robin Arthur. He's out on the side. For Kinsolf needs to clean up. He's in a ruck. Plank straight to the contact point. Counter racking by Western Province. Lowering position now for Griekwas. Now Olifee. Nice Olifee. Testing Joe Peterson one more time. He's gone too far though. Now plenty of time for Peterson. Nice Olifee. Ran for you. Looking for space and territory. It's too deep. Way too deep. Ooh. A quiet afternoon for Dwayne from Muirland.
Well, safety first. You can almost feel both sides here. The Ding Dong Band will have the... Weer eens, soos ons nou gepraat het, tacties word die WP oor aangesit. Dis is Ding Dong Kicking Battle. Hulle het 'n lynstang gehad in ons gebied. Hulle verloor die set piece. Ek gaan nou daarby kom, Jonna, vir jou 'n vraag vra. En Barry, dan gaan ek met oor jou oor Chase Lyne praat. En hulle, en ons eindig op hulle 10-3 en ons attacking line staan. So dis 'n net gain vir ons van 40 meter. Jonna, set piece. Devin het beautiful opgegaan en die bal daar gesteel. Hoeveel tyd sou Griekwa spandeer het aan set piece? Ek weet dit was deel van ons DNA by Griekwa, scrums en line staan in Molin spesifiek. Maar ou, kan nie ure spandeer in 'n week aan set piece oefeninge nie. Hoe balance, hoe kry jy die balans reg van hoe baie jy daaraan werk, want dit is tog 'n belangrike komponent, maar dis nie al waar jy kan werk nie, is ek reg? Absoluut. Ek dink dis die lekker ding van hoe jy weet jy moet maar doen en beplan rondom wat met die personeel wat jy het. Ek dink in Griek was in daai tyd het ons 'n sessie in die oggend gehad en dan 'n sessie in die middag van span sessie. En my oggend sessie is gewoonlik waar die voorspelers bietjie hulle manne hulle baard wys en die manne uit die of die seuns van die kinders af ons skep bietjie mols doen, bietjie scrums doen en alles natuurlik live want daar het nooit gegroei te glo om in 'n masjien vas te scrum of op mekaar te dink. So ja, dis maar hoe ons soos mekaar geleer ken het en op tweede druk om mekaar geplaas het, maar weer eens ou soos Jack, jy ons vyf skool, hy was nou al 'n meneer as ek kom by lyn staan en hy lyn staan staan verstaan. So dis in hom Brilliant Strayman en David Roemename het ons spanne onder geweldig druk geplaas. Barry, nou by jou, as een van die primêre chasers gewees met hom met 'n baie groot emphasis op kicking game, van Sarel, myself en van Rian, hoe belangrik was dit om daai werksverrigting te hê en dan die kommunikasie ook, hoe jy ons organise om jou, hoe belangrik was dit gewees, en is dit iets waarin jy baie tyd spandeer of jy het baie tyd spandeer het by in die oefensessies in die week? Ja, kyk, dit is regtig belangrik, want op een of die dag, jou skok kan net so goed wees as jou chase. So as jou chase nie goed is nie, die skok kan hoe goed wees, maar as jou chase nie goed is nie, dan help dit absoluut niks nie, want dan gee jy vir die span weer baie tyd om dinge te doen. Maar kommunikasie, definitief, ek dink dit is een van die primêre vereistes, veral by professionele era of enigszins by rugby, waar jy moet kan kommunikeer en jy weet in oefensessies dan oefen jy dit, jy weet ons oefen ons lyne, ons praat met jou langs jou, jy sê vir jou wie voor jou is, jy skuif jou ons uit, so jy weet jy organise die defense, so dit is regtig baie belangrik en jy weet die defense op enige dag defense kan games wen. Ja, as jy dink jy sou dink nie alles nie kan defense jou games wen, jy kies defensie aan die attacking game doen, maar jy weet, dit is regtig baie belangrik. So, 54 minute, ons is 2017 voor, die WP het attacking line staan, weer net by die 22. Sarel, kan jy onthou, ons het altyd in die defensive strategie, ons blindside wing op scrum afgesit om pressure te sit op die fly half. Praat ons bietjie deur daai strategie wat mesien het nie eintlik meer in vandag se rugby nie. Ja. Nou, kon dit dit was altyd daai se plan. Ek dink die neerheid het op ek het al 'n paar keer daar gedefend en die scenario lê was beyond daar. Dink hy hoe vinnige speler raak gehad het om pressure op die 10 te gesit en so dat hy vinnig besluit moes geneem en ek dink dit was die groot doel van die taktiek wat hy gebruik het, vanaf in die lyne te kom, as dit van die top af is die bal, vanaf te skiet op die 10, dat hy baie pressure kan voel, en dan miskien een fout maak, en dan is in alles van op, hou jy vandag net op pressure, so ja, ek dink dit was die grootste ding achter die plan van hom, ja. So kom ons kyk hoe speel hy uit. Ball in the chair, now Basson, now the kick in the chase, Shivanga. They're gonna do the hard yards. John Peterson sets up for Basson. Now looking for support. Beyond Basson puts the ball break up from Stamen. So! Sarel Pretorius leaves it behind.
Chris Jack now on the charge for Western Province. John Peterson. The kick in the chase. Plenty of time here for Villiers against the Trams. Oh, shrugging off that Robbenheimer. Good support block. Kevin Robbenheimer. The offload is good. Baby Hill. Now we get the breakdown. Those Griquas. Pretorius. Seconds. Now, Basson, the kick in the chase. Can't hang on. Is that clock? No. Griquas on the charge inside the 22. Can the home team go all the way? Not starting for you. So, daai strategie het gewerk, ons het veldposisie gewen. Sarah, ek dink jy's onder die palle. Ja, want baie gebeur in hierdie klub. Ek dink ek het nog nie die bal genok toe van Hapel Bjorn op nie en ons het teruggekom, Rian het hulle het geskoop of wat ook al en hy het verdediging gespeel en ons het altyd pressure op hom gehad. Ek kan nie onthou wat het in my kop gaan uit, maar ek weet as die bal gevanger was onder die paal, maar ek dink die goeie van die klip was ons heel dit in die regte area gespeel. So ja. Ja, support play was soos ek nou gesê het, jy weet deel van jou DNA en jou wie Sarah Pretorius was, jy weet. Daar waar die bal was, daar was jy. Hoe het jy gewerk daaraan? Hoe het jy dit inhou geoefen of hoe wat se mindset het jy ontwikkel om dit in te drill daai support play ability van jou? Ek dink eerstens as jy die game begin leer en die kort paaie leer waarna toe om te hardloop en ek dink ook jy het jou spelers begin ken. Ou Sipion en ou se Chop, jy weet as daar 'n line break is, jy hardloop altyd jy hardloop nie skyns oor die veld, jy hardloop omtrent na die aankoppas en spans doel en jy weer gaan offers. Jy is in my mindset dat die speler altyd 'n line break gaan kry, so ek kan altyd die rigting verander terug na die rap toe waar hy sou getackle het. En ek dink dit kom ook meer na aanvliksheid. Ek dink ons soos Jonah nou gesê het met Leon saam, hy wil net ons gedrou, ons is regtig meer van die spanning gewees. En ek dink as jy nie fiksies kan nie rugby speel en as jy nie fiksies kan nie kom waar jy wil wees nie. So dit het my ook gehelp en definitief so ja. En deel van support play, Jonah, toe Bjorn die bal kry, lucky bounce gehad, maar hy kry gather to die bal. Sy eerste offload, die heel eerste ou wat by hom is Brendan Snyman. 120 kg slot wat eerste raas in support. Was dit deel van Griekwa se manier van speel? Nee, ek dink dit is een van die min kere wat Brendan eintlik moes kon ondersteun. So hoe hy daar gekom het, ek moet sê baie goed gedoen. Maar ja, jy weet Griekwa weer eens en al hammer op dit en saam met jou weer gaan na bewys. Jy weet die ouens is Leon van die Black moet regtig uitgesonder word want ons was regtig baie fiksies hierdie jaar. Ons kyk na die weerde span, hulle was man vir man groter as ons. Pieter as jy moet enige toetser wees, het sou hulle Pieter nie of sterker gewees het van ons, maar definitief die fiksies vir ons het. So ek dink regtig ons was regtig baie goeie vir gespan en dis hoekom ons kon jol die intensiteit wat ons wou. So ja, volgens mij was een groot punt. Barry, ja, en ek moet ook bysê wat Jonas sê met die fiksheid en daai dinge, net om in te kom daarso. As jy weet jy proe bloed en stof, dan moet jy nie weet hoe proe daai manne van die Kaap, dan is dit nog 10 keer erger vir hulle. So dis een ding wat my altyd gemotiveer het, is dit so erg is vir my, hoe dit erg is vir daai manne wat van die Kaap afkom. So ja. Kan jy awesome kry nie, met maskertjie opsit. Barry, ons kry die penalty. Ons skop pale 23, ek skop hom oor 23-17 vir Griekwas op 55 minute. So daar's 25 minute oor strategies hoe speel 'n ou van nou van hier af. Strategies probeer die bal so veel as moontlik in die hand hou. Jy probeer ook eerder in hulle halfgebied speel. So jy weet jy sit beter die druk op hulle. Jy speel na jou sterkpunte toe. En jy weet, en jy hou die druk, want op die einde van die dag, weet, soos wat ek dink Dawie ook gesê het, jy weet, die muur moet een of ander tyd breek, en dan is die aanhou hammer, en gaan een of ander tyd breek, so mens met die druk hou, die bal hou,
jy weet, volgens jou sterkpunte speel. Ok, soos julle kan sien op die klok, daar is 16 minute oor, ons is 23-17 voor, so WP Chasey game, is eindelijk een exit line staan op hulle eie 10-3, maar hulle begin die bal rondgooi, so kom ons kyk wat gebeur. Here Fonsa, one of the first men, good take in the front by Fonsa. Now Duvenaga to Peter Grant. Nah, Morgan Newman, oh, boss inside, there's a work out. Ben Giel, the kick in the chase. Peter Grant cleans up for Western Province. Ben Giel just couldn't hang on. So Barry, ek wil by jou hoor. Jy het 'n lyn staan, jy chase die game 23-17. Jy speel, jy eindig 15 meter agter die voorlyn met 'n skram vir jou. Maar wat gaan deur jou WP se kop op die stadium? Want hulle probeer die game chase, maar dit kom nie af nie of daar gebeur niks nie. Wat dink jy moet deur jou se kop gaan? Ons was al in 'n situasie. Wat gaan mentaal deur jou se kop? Eerste plek is, jy weet, hoe gaan jy uitkom? Jy wil eintlik punte aanteken, maar jy sonder druk. So, hoe gaan jy die bal kry? Niks wat te doen op jou moet werk nie. So, wat doen ek? So, jou skop kan werk nie. So, jy moet dan teruggaan en maar, nou weet, hou die bal. Gaan vorentoe, kom oor die voorlyn. Weet, probeer weer die druk terugsit op die ander span. Maar, jy weet, die ouens se gemoed is af, so, jy het nou iemand wat weet iets specials doen, wat weet jy kan jou kop laat opkry en so aan. Maar ja, ons is nou en dan in so 'n situasie en dit is nie lekker nie. Maar jy moet maar net vas was stick to your gun, soos hulle sê. Jonna, en as jy nou kyk na hierdie, na waar ons was met die skram hierso, 23-17, 15 minute oor, sou daar 'n fluistertjie van jou kant af gekom het vir die pak forwards oor hierdie volgende skram? Sou daar iets gewees het? Jy weet, as ons 'n penalty kan wen. Nee, maar glad nie nodig gewees nie. Dink Albertus Bakkel en Steve Roberts en Bula ons vaskop hulle hulle wou skrap. So hulle die bal met hulle die baie met bal rond gehad het, maar hulle wou skrap. So ja. Nie nodig gewees nie. Kom ons kyk wat gebeur. WP is nog steeds met 'n attacking mindset. Ons kyk wat gebeur, ek dink ons was lucky gewees, jy sal sien in die klip nou, as die offload van Peter Grant na Giel Aplon gestiek het, was daar moeilikheid, maar gelukkig vir ons stiek hy nie, kom ons kyk wat gebeur. Solid strike, from always the province, now Newman, was that a high tackle? Djewel Duvenaga, Peter Grant, sees him in his face, the offload, oh! Once again, this pass is not sticking, as Jacques Becker. Cleans up, Ron Kitzhoff, brought down hard by Tanderai Shivanga. He's done well though, Kitzhoff. Riyad Fillion picks up and goes himself, Fillion still going. Riyad Fillion, one man to beat, the pass out wide to Basson. Now Grand Basson to extend the lead. Third try for Griquas. GWK Park erupts, a home side. En ewe skielik 30-17. Weer eens daai in your face defense physicality en dan bal wat losspring unstructured rugby. Sarel was dit Griekwa se, is dit waar Griekwa se gaan het hierdie harde genadeloose physical team en as daai bal loskom gaan ons jou punish. Weer special man variant. Definitief, daai was in seker in ons DNA gewees om fisies te wees en met dit saam was daar groot hitters of die bal wat op lospad, 'n turner, ek dink dit was verseker deel van ons DNA, dit is ons so gepaard gemaak, die ouse spion wat ook die lijn kon gesny het met Chop wat brilliant gedoen het, so ja, dit is ons verseker, ek dink dit was as ons een turner gehad het, was soos een light switch wat jy aansit, jy weet, dit is unstructured defense, dit is baie moeilik om dit te verdedig, so dit is verseker deel van ons gameplan gewees, dit counter-attack, so dit is verseker deel van ons spel gewees. Jonno, kom ons raak bykie, kom ons touch net so vinnig bys op Bjorn Basson,
Ek dink Dionne daai jaar die Karibeke rekord van Karel Du Plessis ook gebreek of geëwenaar. Ek dink iets soos 24 tries geskor of so ietsie. Special jaar vir hom gewees in terme van sy try scoring abilities. Ja, absoluut naas. Ek dink hy in die jaar, daai se jaar wat hy die rekord van Karel gebreek het wat deur Colin Lloyd gebreek was wat ook die Griekos gespeel het voorheen. Maar natuurlijk die record bij Leipzig afgebreken, maar weer eens, je weet Bion, een man wat van baie spoed besit, en als minmane wat hom so vang, as hy spasie die geleende gekry om die keer later te verander. So, ja, ek denk Bion, natuurlijk, hy van die einde daai jaar geskuif bille toe, en van daar die sprong ook geword, so, weer eens, dit wys net die kwaliteit spelers wat ons of wat Griekwas en Kimberley gekweek het, en ja, dit is net jammer dat ons nie vir hulle vanavond op die program kan kry nie, maar ja, absoluut spesiaal. By die 30-7... Kan ek dit bykie inkom aan op? Ek wil net sê, weet Bjorn, wel, kom ons sê, een van die primaire vereistes van Fleur is om goed in die hoofbal te wees, en ek dink hy was net, hy was great, en ek dink wat daai jaar by die Griek was ook great was, is ons het ons sterkpunte gespeel, en Bjorn het ons baie gebruik, en jy weet, en spanne het het geweet, maar ons het net soveel, ons het net so goed gedoen, dat hulle nie kon keer nie, en jy weet, ja, en dit het Bjorn het al die drie gedruk, maar het was, weet, dit is harde werk, ons het daai harde werk ingesit dag en nag op baie velde. Absoluut. 30-17, kom ons sê so, dis jammer, want die rekord, die statistiek gaan altijd wees, Bjorn Basson, rekord gebreek, Harry Cup tries, maar niemand gaan sê, die 19-12, van Sarel Naas en Barry, wat van die bal gegee het. 30-17, Barry, 30-17 as 10 minuut oor, wentelling in normale omstandighede? Wel, op die einde van die dag, 30-17, ek ben haar man, sy sterkte is af, so, jy moet hulle hard slaan, en op die einde van die dag, gewoonlik sal spanne weghardloop dan, want haar man sy confidence is af, so, ideaal sal wees, jy gaan na die 40s toe, en 17, maar, weet, ons is ook maar mens, weet, ons maak ook foute, so, op die einde van die dag, dan doen iemand ietsie fout, en dan kom hulle terug, so, ons moes hulle nooit laat terugkom het nie, ideaal sal gewees, is om ander punt aan te teken, en die manne net met hulle sterre terug Kaap toe te stuur, maar dit het toen nie so gebeur. So, van die afskop af, wen die WP die bal terug, en hulle is in die rechte veld posiesie, en kom ons gaan kyk wat gebeur. Duvenage, straight in direct, so close with the promise. Duvenage, out to our field run, numbers are pledging out, and Brock goes himself. More interesting, nature of numbers. There's a 3-1 on the outside, Duvenage. Harris lost the ball, should be a good one, Jafranca! Drive! Had the patience of the ball in hand, lost the province, and a superb finish from the winger, Tandera Shalanga. Good work, Western Province, but it brought the defence from Griekos. It was desperate. They hung on, a desperate effort. Sommar aan na Sarel, toe spring Sarel, jy het special pass al van Brock Harris vir een vastkop stit. Ek moet sê, dit is nog een goeie offload wat hy vir Tondi daar wegsit in die hoek. Jy en Brockie het saamgespeel in Wallis as ek reg is. Eerste deel van die vraag en dan tweede deel. 30-17, ewerskielik 30-22 al 6 minuute oor. Wat gaan deur 'n man se kop? Ja, net om na die eerste vraag te kom, Brockie is een rarige special speler, is dit met baie skill, hy kan nie net skram en net carry nie, hy kan balle pas en hy dinge ook, so, ja, hy is rarig goeie speler, ek dink, en in die tweede punt, ek dink,
Onthou, JP is 'n regtig kwaliteitsspan gewees. Jy het wat die name van 15 tot by 1 elke en daar Springbok ook in daai span. So mens kan hulle nooit afskryf in daai in enige tyd van die geveg nie en hulle het daai 3 gedruk is weer pressure op ons gesit, maar ons het nog steeds 'n bietjie van 'n buffer gehad in daai tyd. Ek dink ons is nog okay daai kant. Ek dink Johnny het agter die paal gekom en ons het gesê ons moet terug in basics toe en ons het die pressure op hulle weer sit. So ja, dis dit as ek reg kon onthou het. Johnny, wat het jy gesê? Ja, ek dink Sarah het genoem, dis basies net kom ons wees kalm, ons is nog in beheer. En ons nog baie tyd oor want baie keer is dit nogal belangrik om die spanne deel op dieselfde bladsy te kry. Want dan was het als ze arm druk, ons het hulle in een greep gehad, toe maak ons een fout, en toe kom hulle deur, en hulle kapitaliseer dat daarvan af. So ek denk, en weer eens, in enige span is daar sulke keerpunte in die wedstrijd, wat psigies, jy weet, plaas druk, maar en ek denk, hier was een van my keerpunte, waar ek moes praat, en die moes ons met mekaar kry. Volgende wat gebeur, okay, julle kan sien op die screen, dis 30-22, daar is so 6 minute oor. So kom ons gaan kyk van die afskop af wat gebeur. All scorers, it's a hanging kick and a good one, good defense work from Griekos Hendricks tried. The Western Province survived the onslaught. Peter Grant, John Dion, now Gio Aplon. Breaks away, Eplon still good, gets away from Petorius, Pekka can hang on, now the offload is on the onside. Freaky Walsh, 20 metres out, the chase down on, Freaky Walsh, back on the inside, got Freaky Walsh, get, ooh, good defence, so close for Western Province, starting it deep in their own 22. Tap and go, back hard from Brock Harris, good defence. Duvenacher, Now pick a low. Yeah. That's marching orders. No. Yeah, your man's in trouble. I need it. Yeah. Three quiz. Three. And we'll finish this game. Yeah. Down to 14 men. Around. Paar goed wat gebeur wat ou nie wil sien nie. Van die aaskop of Geel Aplon wat deur die lyn sny. Nommer 1 wil jy dit nie sien nie. Maar Jonna, geel kaart. Daar's 5 minute oor. Nie wat die dokter not what the doctor ordered nie. Nie ideaal om geel te kry in daai scenario nie. Ja, spesiaal nie van die vasgebaf nie. Want ek dink op daai stelling met ou nogal ons het beheer geneem in die vaste lasette. En nou jy skielik is nog 'n man kort die laaste 5 minute van die wedstryd en met 'n agterlyn soos WP John Dale Pieter Grant kan nou nie kon nou nie dit bekostig nie. So ja, ek dink vir 'n afwagting op enige tyd van die wedstryd is 'n geel kaart nie teen so kwaliteit span ook kan nie afstaan. Nou my volgende vraag, daar's so 5 minute oor in die game. Dis 30-22, WP van die geel kaart wat ons gekry het, besluit Luke Watson hulle gaan palle skop. Was dit strategies die regte besluit gewees? Hulle is 8 punte agter, so hulle moet in elk geval 2 keer skoor, maar was dit die regte besluit? Ek dink omdat hulle geweet het hulle rolman beweging, hulle sê kom jy regtig aan die gang nie. En omdat ek dink op daardie stadium het ons bietjie ons heavyweights op die veld gebring. Andy Stride het vir Juan Kitsel vervang. So ek dink as ou terug kyk het hulle geweet hulle gaan definitief weer 'n Roma beweging 3 keer aanteken nie. So op daai stadium het hulle gevoel jy omdat hulle die vorige afskop 'n goeie teenaanval geloods het en ons lyn gesny het, het hulle gevoel miskien kan hulle dit weer doen. Maar ongelukkig die goeie geleentheid toe ons nog weet wat kom en ons kon nog die ding opslaan. WP skoppale 30-25, daar so 4 minute oor in die wedstryd. So kom ons kyk van die afskop af. Skills coming through from Jay Aplon. Another deep restart. Backward. Was it not too long? Rufus says no, it's good.
as Luke Watson patches his way forward for Western Province. Change it, no, Teddy Mamuda. This is the tackle running it from deep. Chris Jack, can he get the... Oh, he's knocked it on. Robin Nightmare cleans up for the Griquas. Far forward game here. Hey, GWK Park and Kimberly, Sarah Pretorius to Ryan Fillion with a drop goal. Oh, he's got the direction. Yes, he has! Oh, you go, you good thing, matching this man with the boot. His second drop goal. I told you, sorry, Warren. Unbelievable. Ryan Fillion. What a strike. Cometh the man, cometh the hour. Ryan Fillion, the pressure is on. He strikes it sweetly, strike. Sarel, dink jy, daai was dalk een van Chop se sweetste strikes wat hy in sy lewe gehad het op 'n drop? Ja, ek dink dit is een van vele. Ek het al 'n paar gesien wat hy geskop het en daai was net een van 10 of 10 van die drop wat ek al sien in die game, maar daai was soos op die perfekte oomblik. Toen had ik drie keer weggevat van hulle, nou moet hulle gaan, hulle moet twee keer gaan score. Ik denk dat het 33-25 als ik recht is. Ja. So dit bij zo maar net so speler aan hy is, het drie keer van hulle weggevat. So definitief, dit was een speciale oomblik geweest vir ons in die Griekwas. Ja. Het jy gesien, jy het so'n klein shimmy dan aan die baand gevat en toe kop uitgetrek en gepas en die klein shimmy het die WP nie direct van die lijn laat afkom van die begin af nie. Hulle het eers half gestop en toe, toe jy die paas klaar wegkry, toe kom hulle eers van die lijn af. Ja, ek denk ek het gekyk vir die blind aan is, maar toe sy nie aan die machine, ek denk as Chris Jack op die middel raad met blind gestaan en dan moet paas op my ander kant. Dan het ek my job in die pocket gewees. Reg gewees. Barry 33-25, die bufferkie help, was 4 minute oor, soos Sarel gesê het, jy weet dat hy moet 2 keer weer skoor, is die game nou nie sakkie? Wel, ek sal sê, dit is span soos die week te pijn, maar hy name, kan jy nooit sê, die games die sakkie nie, want jy speel tot die eindvlekkie blauwe spelen van die dag. Ek dink ons, dit is belangrik dat jy net moet teruggaan, en focus op dit wat vir die hele game gewerk het, en door dit goed te doen, behoort jy dan weer die game door te trek, maar ek weet het, as die set te staan, as hy vlijkie nie geblaas het, jy weet, dan sit nie hy van die game. So kom ons gaan kyk, WP skop kort af en hulle wen die bal terug, kom ons gaan kyk wat gebeur in die volgende klip. Quick restart by Western Province, Peter Grant, na Dion, John Dion breaks away, sets a goal, John Dion still going, can John Dion go all the way, 22 minutes, lost man GP, fully up, makes the tackle. What exciting finish here, a GW Park and Kimberley, Peter Grant, brought down hard by Yaku Beku. So close here for Western Province. Now they keep it close, Adrian Forza. Going backwards is Western Province. Knight versus Ziva, the captain Luke Watson, crease check, now Frick Walsh, back with you, Lowe's just gone the way, yeah, Peter Lowe, good try from the replacement, loose forward. So John, 33-32, dat was 1 minuut 40 secondes oor, voel mens op hierdie stadium, luister die game is bezig om te slip. Wel, ek denk, jy voel op daai stadium hierdie game kan klaarmaak, want die angstigheid, die seende wees, jy weet, dis bezig om te bou en ou graag net hee, dat die game moet klaarmaak, want jy het alles gedoen. Jy het alles gedoen ter op daai stadium, om te beseker dat jy die wedstrijd sal wen, maar ewe skielik, weet jy wat jy gaan leen nie, en hulle plaas onder geweldige druk. Sarel, kan jy onthou hoe jy gevoel het op daai stadium? Ek kan onthou, 2 minute oor ek was ou brood. Soos Jonas sê, ons het alles gedoen wat ons kon doen. Die game het net klaar maak dat ons kan wen, maar hy is nog nie klaar nie. Ja, definitief, ek dink,
ons het onszelf met ons boetes gespeel uit in die tijd, en maar ons het geweet ons moet en die bal probeer terugkry en die game te kan of die wen te kan seal. So wij zo net om terug te kom na die volgende vorige klip toe met Rian Sisse drop goal belangrike daai 3 punte vir ons was. En ons het daai 3 punte gekry en hulle het ons nie geskor en die pressure was op ons gewees, maar ja, ek dink as jy die volgende klip gaan wys sal ons sien hoe dit geëindig het. Barry, op hierdie stadium toe jy is gesap, Hanno het in jou plek opgekom. Ek gaan die volgende vraag vir jou vra. Kom ons kyk eers die klip en dan gaan ek jou gou vra. 2 minutes left to this game. What a finish, 32 points to 33. What a spectacle we are being treated to here in Kimberley. The atmosphere in this stadium is electric. Where's Eskom? They'd love to tap into this. One point game, big guy. A restart from Fillion. It's a hand on that. What's it? Taking hard, Paul Bosch. Was it a high tackle? Yes, it is. High tackle. And I take note that Griffiths are down to 14 everyone's men. Turn. Play on, everyone's turn. What's it? Now they're running from deep. It's work for Western Province. Over the 10 metres goes Peter Grant. Fonsa, straight and direct. Has he got enough cleaners? Turnover. Good defensive work. Back on. Para, jy weet die WP gaan hardloop. Daar's 1 punt verskil, daar's 1 minuut oor. Wat gaan die ou se kop nommer 1? Jy weet hulle gaan hardloop. Jy weet Gio Aplon is daar, Tondra Shivanga, Peter Grant, daar's attacking weapons oor die hele veld. So dis die eerste gedeelte van die vraag vir jou en dan tweedens, is daai Hanno Kutse se grootste turnover van sy lewe? Ken, as eerste vraag, ja, kyk, wat jy die kop nou gaan is, jy moet so gauw soos die bal in die hande kry en die bal doodmaak, of omhou, en wacht dat hy fluitjie blaas, en weet, het is nou die tyd van, jy kan nie foute maak nie, so jy moet nou alert wees, jy is moeg, so allemaal net harder werk, en harder concentreer, so ja, ou is bietjie senuweeagtig die baie stadium, maar jy het, jy wil nie die bal nie. Dan die tweede, ek dink, daar is so awesome turnover, ek meen, Hanno, daar was ongelukkig, het hy seer gekry also, maar ek meen, daar was ongelukkig een van wat vir die verspan gevat het, maar dit was een game winning turnover, verstaan, en ek dink, daai turnover sal die rest van sy leven onthou, en ek meen, om die WP te wen met my daai turnover, wist, wat surprise was. As ek recht kan onthou, het hy sy Hammy? Definitief, ek meen, Ja, skies nes, ja, hy dink het hem, hy het sy hemmie geskeer van die been al die tyd, so hy het rarig laie vir die span gevaar. Dat was een van die greidse tinnever, maar as jy ook nou kyk, ons het nou penalty gekry daar, en ek dink John had eindelijk een greidbesluit nie gemaakt, of jy gaan nou palen op die skoplijn. Skop jy nou palen, dan geer het vir die manne om af te skop, om weer het tinnever, weet ek jy aan die back, om te attack, en ek dink ons het die lijn geskop, en die bol gevat, wat ook al, en ons nie die klok afgerand, so, ja. Dit was my volgende vraag, wat ek wil gevra het, Jonna, jy weet, 40 sekondes oor, jy kan lijn vat, en die risiko loop om die lijnstand te verloor ook, of jy kan paal skop, en die volgende minuut vat, en net seker maak jy skop die bal dood, jy kan het in die paal vast skop, daar is baie dinge wat kan either way kan gaan. Hoe maak een ou besluit op die specifieke tydstip lijn staan of palen? Ja, ek dink ou moet maar op hierdie stadium van die gevecht, dink ek, as kaptein moet jy maar so kalm as moontlik psigies wees, want daar is baie emosie in jou kop gaan. Jy weet jy is op die drempel van geskiedenis maak. Maar jy weet ook, jy kan net so goed hierdie wedstrijd weggooi en mense kan praat van een goeie wedstrijd wat een Griekos span gespeel het, of jy kan soos ons hier terwijlig aan skienis maak en die deepjes van wen. En ek moet vir julle sê, ek dink jy kan amper vir ons rekond of toe met jou en met Rian gesels om te voel, jy weet, kan Rian dat moontlik aan palen toe aanleen en hy toe voel nee, en dis toe wat besluit, kom ons gaan kan wen toe. Want hierin ons lijn staan het goed gewerkt,
Ons rommelbeweging was redelik goed en baie styf gebind en ons verweet as ons die bal dan kry, kan ons die onlosie aftik en ons kan seker maak dat dit ons die beste het. En net so vinnig voor ons na die laaste klip toe gaan is, Sarel, terug by Hanu, is dit 'n great voorbeeld van die ek wil amper al sê onselfsigtige kameraadskap wat daar was tussen die Grieke manne. Jy weet dat jy letterlik jou lyf op die spel sal sit, jou hammy sal afskeer van die been af sodat jy tenover kan wen vir jou broers en jou Grieke manne. Definitief, ek dink ons is so, soos ek nou gepreek gesê het, ons is bunch of brothers gewees en ons het mekaar doodgaan op die veld. Seker en ek dink hy het ook geweet as hy die turnover maak, dan ben ons die WP en ek weet hy het daar groot geword in daai area, so is altyd lekker om teen 'n span te speel waar jy groot geword het en jy was deel van om hulle te gewen en ek dink dit het ook om gedryf om my turnover te maak, so ja, definitief. En dit wat so spesiaal maak van die Griek was, ons was klein dorpie, almal was saam, almal het altyd saam gekuier en al saam gebraai en daai dinge en dit het ons weer getrek na die veld toe. Dit wat ons so spesiaal gemaak het, soos ek gesê het, 'n bunch of brothers. En dis wat op die einde van die dag span maak en breek, dink ek. Beseker. Sarel ek dink dit was hierdie was Hanu se laaste wedstryd, dink ek, in sy professionele loopbaan. Ek dink hy het weer teruggekom van hierdie besering af hier. So dis nogal iets wat hy ook vir altyd sal onthou vir een, die feit dat hy die WP gewen het en die twee dat die feit dat hy het met Matthew Beere was geskeer in sy span. So ja. Bittersweet, ja. So kom ons gaan na die laaste klip toe, so ons vat die lyn staan. Decision time. 33 points to 32. Very interesting call from captain Jonathan McQueen. Turning down the option of going for the points. If you miss, Western Province will run back at you. He declines, he puts the ball down deep into province territory. Line out for Greg West, they will continue to put pressure. Yeah, certainly put in the pressure. Pack of forwards is minus one man. Only seven forwards, yep. Yeah. Nine down to 13 players. As Greg was, Gavin Passant makes it 40, but the important part here is a straight line. I look after it because they're looking to run down the clock here. As Greg was, Rhino Barnes dropped on board. Now the Cupid's are Steph Roberts looking to drive it up. They haven't had that bonus point try as Greg was, but they'll settle for anything at the moment. The victory. He's slayed for Griekers. 5 from 5 in the 2009 Carrie Cup season. What a game we've had here. Where it really went down right to the wire. 33 points to 32. Western Province, what a comeback. Kept ball in hand for the second half. Devastating the ball in hand and made it so close. Special Barry, jou gevoelens na die tyd of na so 'n groot wen? Ja, dis 'n groot gevoel. Ek moet vir enige jong speler of weet enige speler wat teen 'n span soos die WP weet tuis wen. Dis 'n groot voorreg en weet dit is net great dat jy weet jy werk daarvoor en jy hierdie week beplan jy reg en jy hoop alles van 'n plek en ek dink daai wedstryd al het ons 'n paar foute gemaak, jy weet, val dit alles in plek. En jy weet, op die einde van die dag, dit is 'n oorwinning wat jy nooit van mense kan wegvat nie, en as 'n Griekse span daai jaar, dit was groot, ek weet, 5-5, jy weet, jy kan half, die beker, is die tapie nader aan die beker in die semi-final, so, en ek moet sê, ons het daai jaar, het ons baie, baie naweg gekom, so ja, dit is 'n awesome gevoel gewees. Jonna, en jou feelings na die game, kan jy onthou wat deur jou kop gegaan of deur jou emosies gegaan het? Ja, net trots, maar ek dink groot trots vir my persoonlik, want ek het my man wat my rugby tamer gesny het in die Kaap. En ek dink net om
jy weet waar hulle vir jou gesê dat jy nie goed genoeg om in 'n debuutryd te speel nie. Jare later het jy geleentheid gekry om dieselfde manne wat gesê het jy is goed genoeg, jy iets te kan wys. Dit is nogal spesiaal. Dit is baie spesiaal wees. Tarel, en jou, kan jy jou emosies onthou? Ja, nee, is precies wat Jonas sê, ek dink, ons is verseker die ander dogs geweest, ons op die veld gedraf het, maar ons het net die beleef gehad, en om maar van die veld af te gestap het, as wenners, maar kies af of het punt was, of 10 punte, of wat ook al, ek dink, dit was baie special, en ons saam met hele manne gedoen het, ek dink, ons het iets begin daar waar die gereek was, wat baie special was, en baie memories, en hy is deel van ons van my memories, as ek nou terugkijk aan hierdie, aan al hierdie clubs, dit bring nie baie memories terug, die gevoel is moeilik om te beskryf, jy moet daar wees en weet waar het gegaan het, so ja, dit was net rarig baie special geweest. Ek dink, jy kan nooit die ander dag kan onderskat, hy is baie gevaarlik, as hy bloedryk, so ja, so dit was net, soos ek kan sê, dit is moeilik om te beskryf. Ek dink vir my, as ek terug reflekteer, 10 jaar terug, dit is nou 10 jaar terug wat ons hierdie wedstryd gewen het, en die ou gaan kyk na die kwaliteit span wat ons gewen het, soos ek nou gesê het, hierdie selfde span het in 2010 in die Super Rugby Final gespeel, jy weet, Rassie Erasmus was daar, Jock Nienaber was daar, Alistair Coetzee was daar, hierdie was 'n massive groot management span, massive groot name, franchise, wat a klomp no-names eindelijk al by Griek was by mekaar gemaakt het op die dag. En so Sarel en allemaal van julle terecht gesê het, dit wees jou net wat kan jy doen as jy jou mindset recht is en ouwens, 15 ouwens wat net jol op die dag vir mekaar. En nou kom in een posiesie waar jy een groot franchise kan nok. Een van my top oomblikke in my loopbaan, ek sal het nooit vergeet nie, het was baie special gewees, vooral as jy kyk na die naam met wie ons gespeel het, en voordat om het saam met julle manne te kon deel ook, al is het 10 jaar later, ek is seker ons het in die aand na die tyd lekker saam geniet, maar het is nou net special om nou een beetje terug te kyk en julle inputs en inzette te hoor oor wat precies gebeur het en hoe ons dinge gedoen het daardie met die Griek was. Laaste woorde manne, enig iets van julle kant af? Nee, wat ek dink het is, ons moet aan nou voortbouw en hopelik, jy dink ons wil graag Griek was in 'n beter plek los, en jy dink ons allemaal het ons bijdrage gedoen om te verseker dat Griek was in 'n beter plek los. Dus ook om baie van die manne wat nou duidelik en tans by Griek was speel, sal nie reg gestaan wat sy grondwerk gedoen was nie, maar ek dink jy, as hulle terugkijk, kan hulle ook maar net jy het reg sien wat sy grondwerk gedoen was. Ja, nee, ek dink die man het alles precies recht gesê, ek dink nie, as het John al gesê het, maar dit is, dit kan vir jonger spelers, jonger oukies ook motiveer, maak nie saak of jy wil speel, of vir die Lions, of vir die Stormers, as jy nooit daar speelplek kry nie, maak nie saak, hoe kan ek sê, as jy op die veld kom met die Griek was, en dan respecteer jou, jy krijg een kans, en dit is, in die volgende dag, as jy een kans krijg, moet jy dit met twee handen aanvat, en dit is wat ons allemaal by die Griek was gekryd, is een tweede kans, en ons het met twee handen gevat, so, dit is wat ek kan vat van dit. Ja, maar ek dink ook, weet, soos Sarah en Jordan al gesê het, jy weet, jou rugby loopbaan is ook net so lang, en jy moet, jy weet, op my veld moet jy alles los op die veld, as ek het so kan stel. Elke oomblik aangryp en speel, en as het jou laaste een is, want hy weet nooit nie, baie mense het nie daai voorreg om te kan speel, waar ons al gespeel het nie. Maar ek, soos by die Griek was, ja, dit was great, ben ons manne was te bloes gewees, en ek dink toch by die Griek was is nog steeds die broederskap, en mens kan het nog steeds sien in die toernooie wat hulle speel, en ja, het is altyd lekker om deel te wees van die Griek was. Manne, baie dankie vir die tyd, ek dink het was, ek dink is uniek, ek dink nie is al voorheen gedoen, waar ons terug reflect op hulle eie game, soos wat ons gedoen het nie, so ek hoop hierdie ding gaan lekker wyd,
Dankie vir julle tyd. Dankie, ek weet dit is al laat in die aand, maar dankie dat julle tyd opgeoffer het. Altyd lekker om met julle drie eisters te gesels. Spesiale mense, as ek van bo af begin, ek dink Sarel, unlucky om nie 'n bok te geword het nie. Ek het altyd gedink jy's 'n fenominale speler. Kom ek sê so, dat's swakker ouens bokke geword. Wat jy nie geword het nie. So, maar is my persoonlike humble opinie. Jonna, ek hoop regtig waar die coaching karier van jou vat vlam. Jy weet ek dink dis onaanvaarbaar dat 'n ou 'n Varsity Cup title wen en jy kry nie geleenthede daar buite nie. Jy weet ouens wat dit voor jou gedoen het, het almal geleenthede gekry. So just keep knocking, jy kan maar weer daai deur gaan oop gaan eendag van 'n tyd. En Barra, yes, like is awesome dat jy daai rugby final vat daar by die hoërskool. Dis ook 'n groot verantwoordelikheid want dis soveel meer as rugby op 'n einde van die dag. So ek is baie bly vir jou dat jy jou passie kan uitleef. Dis awesome. Ek dink dit is die perfekte job vir jou en ek dink jy gaan blerrie goed daaraan raak ook. So baie sterkte na by die skool ook en jou ventures en alles wat voor lê. Dinesh. Nog gou stop hierso.